Die korf van AfriForum TV word vandag vrygestel en die korf is 'n inisiatief van AfriForum met ons besigheidsbytjies en juniorpreneurs kompetisie. Nou met hierdie reeks vier ons regtig 8 entrepreneurs in Gauteng en ons neem die kykers op reis om van ons land se beste entrepreneurs te ontmoet. Entrepreneurskap is vir AfriForum regtig belangrik want ons glo in koop plaaslik en ondersteun plaaslik. En met ons kinders wat Afrikaanse besighede het, help ons om nou al ekonomies te bou en ekonomies te groei. Met die korf en met AfriForum se besigheidsbytjies en juniorpreneurs kompetisie is leierskapsontwikkeling ook vir ons natuurlik belangrik deur die blootstelling wat vir ons hulle bied. Ons laat hulle toe om met die publiek te kan praat, soos op radio, en dan ook om hulle innoverende en unieke idees uit te voer en te kan uitleef na buite toe. So Something Nice is 'n klein tuisnywerheid wat ek en my sussie begin het in 2020. En ons bak koeke, troukoeke, kolwyntjies, platters, eintlik maar enige iets wat custom made is vir kliënte. Ons liefde vir bak ontstaan het begin deur my ouma Poppy. Sy het ons elke naweek besig gehou om kolwyntjies te bak en ook pepermint crisp tarte te maak. Ek en my sussie het in 2022 in besigheidsbytjies deelgeneem en ons het die VOO fase gewen. Ek en my sussie het eintlik baie uit besigheidsbytjies uitgeleer. Ons het ook geleer hoe om tydsbestuur te doen en ook natuurlik hoe met ons finansies te kan werk om ons besigheid vorentoe te vat. Ek sal besigheidsbytjies vir enige iemand voorstel, veral vir jong entrepreneurs wat die liefde het om entrepreneurskap toe te pas. So met die Korf TV-program het hulle bietjie van ons kom afneem, veral met ons winkeltjie wat ons ook by die huis het. Hulle het bietjie ons deurgevat om bietjie te sien soos wat is jou passie en wat het jy bijvoorbeeld met jou wengeld gemaak, wat ons natuurlijk in 2022 gewen het. En ook is baie opwindendheid vir my en my sussie om ons eie TV-program ook te wees op die reeks van die korf. My raad is om nooit op jou drome op te gee nie en tydsbestuur is baie, baie belangrik. My naam is Noah Smith en wees my boetie Joshua. Ons besigheidsnaam is Bin Brothers. Die mense in ons straat is ons kliënt, hulle vra ons om hulle as te was, dan gaan haal ons hulle asblikke op 'n Vrydag, terwyl die asblikke uitgegooi is, dan gaan haal ons die asblikke, dan was ons hulle en vat dit terug. Ons wil geldjie verdien en ons wil iets koop wat ons kan gebruik in die toekoms. Ons moet net ons bes gee en nooit opgee op ons drome nie. Die feit dat mense kom met hierdie hele AfriForum storie met die korf en besigheidsbytjies om entrepreneurs te druk van kleins af om hulle self te push om ergens iets vir hulle self te doen is vir my absoluut amazing. Jy weet vir my met Westcafe en Sonbernese en met al die besighede wat ons nou al gegroei het. Ek wens ons het vroeër begin. Ek wens ons het vroeër geleer hoe dinge werk. Ek dink entrepreneurs is anders gebou. En ek dink om uit te vind of jy regtig 'n entrepreneur is, is as jy actually aanhou op jou eie dag. Want almal sien hierdie glamorous kant van jou eie besigheid en die en daai, maar niemand sien eintlik wat dit vat nie. Jy sien eerste ou, jy weet wat gewoonlik ingaan en die laaste ou wat jy gaan, jy is die laaste ou wat betaal word, jy weet, jy almal se belange word net altyd bo jou nou gestel. En ek dink as jy bereid is om dit te doen en ook jy weet net verstaan dat dit is hoe dit gaan gaan, dan gaan jy eers begin jy weet vorentoe gaan. Die korf is beskikbaar vanaf 6 September op AfriForum TV. So gaan maak seker jy kyk dit nou. Daar's ook 'n lekker kompetisie wat ons gaan hardloop tussen 6 en 20 September. En dan jy kan gaan stem vir jou gunsteling entrepreneur op hierdie program en jy kan dan ook die kans staan om R1000 eetbewys van Westcafe hier in Pretoria te wen. So gaan maak seker jy stem. Hou al AfriForum, AfriForum TV, AfriForum Sake Netwerk, Pretoria FM en Westcafe se sosiale media platforms dop.